Goeiemôre broers en susters en vriende wat by ons inskakel vanmôre hier by ons nagmaal op hierdie mooi sonoggend in herfsttyd. Mag die Here vir julle wonderlik saam met ons seën vanmôre. Vanoggend staan ek hier voor die kerk in hierdie lekker herfsonnetjie en ek kyk so oor die terrein en ek sien hoe netjies is die gras gesny en hoe mooi lyk alles en hier binne is alles reg. En die kanselkleed is op vir die nagmaal wat Alida Sharp ons gemaak het, hierdie mooi kanselkleed. En ek besef alles is gereed gemaak vir hierdie fees vanoggend, maar hier is nie mense nie. En laat my dink aan Matteus 22 waar die bruilofsmaaltyd gereël is en alles is gereed gemaak en toe daag die gaste wat uitgenooi is nie op nie. Maar nou vanoggend weet ons gelukkig ons het nie opgedaag of julle het nie opgedaag omdat julle nie wil opdaag nie. Julle mag nie hier opdaag nie. En daarom die wonderlike dat ons weet, ons moet opdaag daar by ons huis. Jy kan opdaag daar wanneer jou foon aansit en wanneer alles gereed is vir die nagmaal vanoggend, wat jy saam met jou kinders of jou geliefdes of dalk sommer net alleen, saam met ons, saam met my en Elsabie, saam met jou gaan gebruik en met die Here by ons. En die lekker om te weet, al daag ons die liggaamlik hier op nie, is ons in die gees by mekaar, met die Here wat ons vanmôre aan mekaar vasbind. Ons het so 'n paar afkondigings, die afkondigings is uitgestuur in ons gemeente, deur die ouderlinge in elke wijk en van die diakens. As jy nie een gekry het nie, neem vrymoedigheid, stuur net vir my na die tyd, nie nou nie, na die tyd net 'n WhatsApp en sê, jy het nie afkondiging nie, en ek stuur nog dadelijk vanoggend vir jou een. Dieselfde met die boodskappertjie, ons maandblaadjie, as jy hom nie gekry het nie en jy wil hom hê, al is jy nie in die gemeente nie, jy kan 'n buitestander wees, as jy inskakel is jy welkom, en jy vra, jy wil die afkondiging hê, dan stuur ons dit vir jou, dan is jylle deel van ons buitenwijk, en die boodskappertjie, ons kan vir julle alles aanstuur, dat julle saam met ons kan deel in hierdie grendeltyd van COVID-19, sodat julle saam met ons ten volle kan deel voel. Ek gaan nou, oorsit na die ander kant toe en dan kan julle die WhatsApp of die zipper se kode sien daar, dat jy jou daar kan hou, as jy jou telefoon kan gereed kry of 'n ander telefoon. Natuurlik, jy kan op die afkondiging self ook, kan jy hom hou en dan sal jy hom daar ook kan jy hom sien as jy wil jou bydrae gee. Maar ek sal hom nou weer wys, as jy dit wil gereed kry, is jy welkom. Dit is so belangrik, ek onthou as klein seentjie het my male al vir ons geleer, jy gaan die kerk toe, sonder jou kollekte nie, en dit was vir ons so groot voorreg, ons was in die koshuis daar in Bakkie Oos, en ons het sakgeld gekry, maar ons het ook kerkgeld gekry, wanneer ons die naweek moes inbly met sport en dinge, of as ons gewoonweg kerk toe gegaan het, en ek dink tot vandag toe nog, het ek nog nooit probeer om nog nooit kerk toe te gaan, sonder my kollekte wat ek wil insit nie, en dit is 'n voorreg om te kan gee. En natuurlik, het die kerke dit in hierdie dae soveel te meer nodig, omdat die mense nie in die kerk kom nie, en ons die finansies so nodig het om hulle wat nood het uit te help. Terwyl ek van nood praat, ons Pinksterdienste begin donderdag aand. Donderdag aand is ons hemelvaartdiens wat ek gaan hou en dan volgende Sondag aand tot die 24ste tot die Vrydag aand gaan dit ons Pinkster wees tot Vrydag die 29ste. En donderdag aand en dan elke aand by Pinkster gaan ons ook geleentheid gee vir 'n spesiale dankoffer. En dit gebruik ons net so vir mense in nood. In ons eie gemeente is daar mense wat werk verloor het en buite ook. En dis ons koninkryks opdrag om mense te help. So ons gaan geleentheid gee dat julle elke dag ook en elke aand kan bydra ook vir hierdie nood soos wat ander jare ook gebeur het. Wat die voorbidding betref, het ons twee name wat nie op die lys is nie. Pieter en Marlies Botma se dogter Anay was die week in Potchefstroom in die hospitaal. En hulle het gister gaan haal, sy sterk by die huis aan, en dan om Dani en Lena Jacobs, om Dani was ook die week in die hospitaal, maar dit gaan beter, hy sterk ook by die huis aan. En dan is ons baie dankbaar om te kan sê, dat Wilma van Gent, wat 'n baie groot operasie gehad het, thuis is by die huis waar sy aansterk, en het gaan goed met haar, en ons glo met die behandeling werk ook, dat sy heeltemal gesond gaan word, en dit waarvoor ons bid. Vandag verjaar Willie Henning, Jannie Liebenberg, Nandi Nel, Brenda Vermeulen, Tommy Smit en Marietjie Skooman. Mense die name so lees dan, sien ek waar sit hulle altyd in die kerk en dan wil ek eindelijk vir hulle in die kerk sommer sê geluk. Maar geluk daar by die huis met julle verjaardag, ons verlang na julle
om julle weer te sien, maar mag julle vandag 'n wonderlike verjaarsdag hê. Die res van die afkondigings kan julle kyk op die afkondiging self. Julle het dit ontvang by die huis. Kyk mooi, alles is daarop wat julle nodig het om te weet. Baie welkom vanmôre in hierdie diens en mag die Here nou vir jou rustig maak daar waar jy is en saam met ons dit laat geniet vanmôre tot sy eer en sy verheerliking. Kom ons sit so dan word ons stil voor die Here. Dankie Here vir die voorreg om vanmôre rondom u woord saam te vergader. Dankie dat ons vanoggend by die nagmaal kan kom op hierdie spesiale Sondag geleentheid. En Here, dankie dat ons weet, al kan ons nie hier in die kerkgebou by mekaar kom nie. En al mag die duivel dalk dink dat hy oorwinning behaal omdat kerke leeg is, weet ons Here dat eintlik die kerk nou nog voller is. Want oral in die huise is u kerk, u koninkryk. En oral werk u kinders. En oral gee u kinders en oral getuig u kinders en oral bid u kinders en oral leef u kinders. Here, dankie dat u koninkryk in hierdie dae in die wêreld nog kragtiger uitbrei. En dankie dat u ons op ons knieë gebring het weer as 'n wêreld, ook as 'n land en ook as 'n kerk, ook as 'n gemeenskap en ook ons vanmôre om in 'n tyd van nood te bid vir die uitkoms, vir die hulp, vir die leiding en vir u versorging. Wil u vanmôre by elkeen wees op hierdie mooi oggend en vir ons regtig saam seën. Ons bid dit net in u naam alleen. Amen. Mag dan nou julle elkeen die vreugde en die vrede van God die Vader en van Jesus Christus en deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees belewe. En dis my voorreg om u te groet in die naam van die drie-enige ewige almagtige God. Amen. Kom ons sing saam tot eer van die Here. Ek gaan net eers weer vir julle die zipperkode wys as die wat dalk 'n telefoon gereed gekry het wat daarop net wil klik en dan maak dit ons kollekte tyd nou. En ons kollekte, soos ons sê, in hierdie tyd gebruik ons ook vir die mense in nood en ons gaan ook van donderdag aand af by Pinkster en aan die hele Pinkstertyd die kollektes daarvoor gebruik. Anders kan jy op die afkondiging self ook vir die zipperkode kan jy kyk. Of natuurlik die kode van die gemeente, die bankbesonderhede is daar as jy wil 'n oorbetaling maak. Kom ons kyk na ons lied vanmôre waarmee ons gaan begin. En julle sal sien, dis ons gemeentelied, Vogel Noordse gemeentelied. Die eerste drie versies is op die wyse van Psalm 134 en die laaste twee versies is op die wyse van Psalm 100 en hulle het verskillende fasette. Vers 1 is aanbidding, vers 2 is ons wat saamkom gemeenskap, waar ons so behoefte het, alles dan nou oor die selfone heen wat ons gemeenskap het. Vers 3 praat van ons diens wat ons het in die wêreld. Vers 4 van die verkondiging wat moet plaasvind. En vers 5, kyk ons vooruit in die toekoms, dat ons nie bang is nie, ons weet, die Here is by ons, en hy sal al sy kerk bewaar, ook in die toekoms, waar ons ook al gaan. So kom ons begin, en dan sing ons saam hierdie 5 versies van hierdie mooie lied, en Debbie het dit vir ons opgeneem. Thank you.
Julle kan julle Bybels oopmaak by Johannes 21, die vierde boek in die Nuwe Testament, die laaste van die Evangelies, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, dan Johannes 21 op bladsy 153, hier in my Bybel, is waar ons saam gaan lees. Johannes 21 op bladsy 153 hier in my Bybel, ons gaan daar saam lees van vers 1 af. Maar kom ons sit net so oomblik met die woord voor ons, en dan vra ons net dat die Here ons ook by die lees van sy woord vanmôre seën. Dankie Here, dat ons nou die woord mag oopmaak. Here, dit is ons gebed, dat U vir ons seën uit die woord uit, en dat ons harte ontvanklik sal wees vir die woord, want Heilige Gees, ons weet, U werk deur die woord. En daarom ons gebed vanmôre, waar U woord ook al vanmôre weer klink in die wêreld, spreek Here, U kinders wil luister. Amen. Voordat ons lees, wil ek graag vir julle net so 'n paar foto's wys, wat Elsie gaan wys daar, wat vir my baie belangrik is om net ietsie te verstaan. Vir my is die mooiste plek op die hele aardbol, en Elsie weet dit ook, en as mense vra, waar is vir jou die mooiste plek, dan sê ek, hierdie prentjie wat ek nou vir julle wys, op die strand van Galilea Meer, maar op hierdie spesifieke plek, is vir my die mooiste plek waar ek nog in die wêreld was. En die rede daarvoor is, dis maar net 'n gewone ou strandjie, waar Petrus en die ander disippels vis gevang het, maar as mens so bietjie nader kyk, dan sien die mens hier op die linkerkant kom uit, drie klippe wat so in die vorm van 'n hartjie is. Want dis die plek hierdie waar hierdie gebeure van Johannes 21, waar dit afspeel, langs die see van Galilea. As mens so terugstap na boontoe, dan sien jy hierdie klippe van nader, daar's drie klippe wat hulle daar neergesit het, so sommer simbolies in die vorm van drie hartjies, omdat die Here hier vir Petrus drie keer gevra het, het jy my lief. Hierso aan die bokant van die strandjie, hierdie mooi kerkie gebou, 'n pragtige kerkie, en hy is gebou bo oor die rots, waar op volgens oorlewering, die Here 'n vuurtjie gemaak het, en vis gebraai het, en toe die disippels uit die see uitkom die oggend van hulle bote af, toe is daar 'n vuurtjie en daar's vis op die vuur, en dis die gedeelte wat ons vanoggend gaan lees, en wat die gebeure dan plaasvind. En dan hier buitekant die kerk is daar by die bome, 'n baie mooi standbeeldjie opgerig, van simbolies van Jesus en Petrus, met onder aan die standbeeldjie so 'n inskripsie daar wat sê, in Engels en in Duits, maar laat my skape wei. Die opdrag wat Petrus kry, weide myn skape, skape wat die Here daar vir hom gee. Laat my skape wei, wat die opdrag is wat hy hier van die Here afkry in hierdie gedeelte. Maar ek wil hê ons moet nou eers lees in Johannes 21. En met hierdie stukkie agtergrond is dit vir my vanoggend regtig 'n voorreg om hieruit te lees en sommer net so 'n paar mooi gedagtes met julle te deel. Kort uit hierdie gedeelte van Johannes 21. Onthou nou net, né, by die graf die oggend waarvan ons maandagooggend ook gelees het, toe Maria hulle daar by die graf kom en hy's leeg, toe kry hulle vir Jesus daar en Jesus sê vir my disippels, ek gaan hulle vooruit en ek sal hulle kry in Galilea. En toe die disippels het na 'n week wat hulle daar gebly het in Jerusalem, waar die Here weer hulle verskyn het, die sonnaand en die week later, volgende sonnaand weer hulle verskyn het in die boodsaal, het hulle toe gegaan terug hier Galilea toe. En hier kry die Here hulle nou. Daarna het Jesus weer ons al sy disippels verskyn by die see van Tiberias, dis Galilea Meer, sy ander naam. Dit het so gebeur, Simon Petrus en Thomas, wat ook Didimus genoem is, Nathanael van Kana in Galilea, die seuns van Zebedeus en nog twee ander disippels was daar saam. Simon Petrus sê toe vir hulle, ek gaan vis vang. Dit was hulle dagtaak, jy kan nie net hier sit en niks doen nie, kom ons gaan werk, kom ons gaan vang vis. Ons gaan ook saam met jou, sê hulle vir hom. Hulle het gegaan en in die skuit geklim, maar daar die hele nag niks gevang nie. Toe dit al lig was, het Jesus daar op die strand gestaan, maar die disippels het nie geweet dat dit hy is nie. Jesus vra toe vir hulle, mense, het julle iets gevang om te eet nie? En interessant, hierdie woordjie vir mense hierso, as jy mooi in die Grieks kyk, kan jy dit ook vertaal met kinders. Kinders,
het julle nie iets gevang nie, of kindertjies, julle wat eintlik dink julle weet, maar julle weet nie. Nee, antwoord hulle hom. Hy sê toe vir hulle, gooi die net aan die regterkant van die skei uit, dan sal julle iets kry. Hulle het die net toe daar uitgegooi, en vanweë die groot klomp vis, kon hulle hom nie weer intrek nie. Die disippels vir wie Jesus baie lief was, sê toe vir Petrus, nou daai disippel natuurlik is Johannes die jongste, en hy sê toe vir Petrus, dit is die Here. Toe Simon Petrus hoor dat dit die Here is, het hy sy hemp aangetrek, want sy boelui was kaal, en in die water gespring. Hulle was nie ver van die land af, net omtrent 100 tree. Die ander disippels het met die skuitjie gekom, en die net met die visse gesleep. Toe hulle aan die land kom, sien hulle 'n vuur brand, en 'n stuk vis daarop lê. Daar was brood ook. Jesus sê toe vir hulle, bring van die vis wat julle nou net gevang het. Simon Petrus het toe in die skuit geklim, en die net op die land getrek. Dit was vol groot visse, 153. En hoewel as dit baie was, het dit net nie geskeur nie. Toe sê Jesus vir hulle, kom eet. Nie een van die disippels het so ver gekom om hom te vra, wie is u nie? Hulle het geweet dat dit die Here is. Jesus kom toe, neem die brood en gee dit vir hulle, soos by die nagmaal nie, net so ook die vis. Dit was al die derde keer dat Jesus aan sy disippels verskyn het, nadat hy die dood opgewek is. Toe hy klaar geëet het, vra Jesus vir Simon Petrus, Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief? Meer as hulle hier? Ja, Here, antwoord hy hom, u weet dat ek u lief het. Hy sê toe vir hom, laat my lammers wei. Jesus vra hom weer 'n tweede keer, Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief? Ja, Here, antwoord hy hom, u weet dat ek u lief het. Hy sê toe vir hom, pas my skape op. Jesus vra hom die derde keer, Simon, seun van Johannes, het jy my lief? Petrus het bedroef geword, omdat Jesus hom die derde keer gevra het, het jy my lief? En die antwoord hom, Here, u weet alles, u weet dat ek u lief het. Hy sê toe vir hom, laat my skape wei. Hier is 'n prachtige gedeelte, en hoekom het van my, in my lewe, waarskynlik die mooiste gedeelte in die Bybel is, waar die Here hier met Petrus besig is om met hom praat, en die gesprek hier tussen Jesus en Petrus veral plaasvind is, omdat daar so klomp dinge hier, elkeen oor ons eie lewe kan leer, in hierdie gedeelte. Jesus is by Petrus en, of Petrus hulle kom op die strand by Jesus, en hy praat met hulle. En wat leer ons uit hierdie gedeelte? Ek dink die eerste iets wat 'n mens dadelijk kan leer hierso is, William Brody het gesê, ons moet onthou die woord Christelik is nie 'n eie naam nie, Christelik is 'n byvoeglike naam. Petrus hulle vang vis, baie mense sou sê, ag, nou wat het nou alles gehelp? 3 jaar terug het hulle hier vis gevang, toe roep Jesus hulle, 3 jaar later, 3 jaar lang leer hulle, hy sterf aan die kruis, nou vang hulle weer vis. Ek hou daarvan om het graag anders te sien. En dit is, hulle gaan terug, en hulle doen dit wat hulle gewoond was om te doen, hulle werk doen. Want Christelik is nie 'n eie naam, lewe is 'n eie naam. Christelik is 'n byvoeglike naam. En daarom moet ons onthou, ons moet ook lewe. En hulle moet lewe in die tussentyd, en hulle lewe deur vis te vang. Jy lewe dalk deur 'n onderwyser te wees, of in 'n fabriek te werk, of te boer, maak nie saak wat jou werk is nie. Maar jy moet Christelik doen. En hulle doen hulle Christelike lewe hier. Hulle vang vis. As dit wat jy doen, wat jy môre ook weer gaan doen by jou werk, doen dit as Christen, saam met die Here. Die tweede gedagte wat ek dadelik hier leer is, wanneer Jesus hulle daar sit en hy sê vir hulle, mense het julle daar niks gevang. En dan gebruik hy 'n woord wat ons kan vertaal met kindertjies. En eintlik wat die Here vir hulle sê, ek sal vir julle sorg. Julle gaan nou môre weer werk toe, en ons doen elke dag ons werk, en ons maak geld, en ons is bekommerd oor die ekonomie. Maar ons kan nie. Nie die Here kan eintlik vir ons sorg. Ons is soos kindertjies wat dink ons weet, maar ons weet nie. En daarom wil die Here vir jou ook sê, ek sal jou help. Gooi jou net aan die ander kant, of doen dit so, of begin daar, of stadig met dit, of beter met dit. Want die Here het die antwoord. Daar was die hele nag niks vis. En skielik gooi hulle aan die ander kant, want hy sê so, en daar's 153 visse in die net, 'n wonderlike visvangs. Ons is ook soos kindertjies in die hand van die Here. En die Here moet sorg. Hy gee vir ons 'n inkomste, hy gee brood op die tafel. Hy sorg vir 'n dak oor ons kop. Hy is by ons elke dag van ons lewe. Die derde gedagte wat ek hier lees is,
Wanneer hulle op die strand uitkom, dan lees ons die disippels kyk en hulle lees, en daar was 'n vuurtjie. Daar staan eintlik in oorspronklike taal 'n koolvuur. En weet julle dat Johannes net 2 keer hierdie woord gebruik, 'n koolvuur. En dis hier, en dan net 'n paar hoofstukke vroeër in Johannes ook, en die ander koolvuur waarvan hy praat, is in die binneplaas van die paleis van Kajafas. En julle sal onthou, die aand toe hulle Jesus verraai het, Judas hom verraai het, en hom gevange geneem het in die tuin van Getsemane, het hulle met hom weer die Kidronspruit gegaan, en net so bokant die Kidronspruit leek Kajafas se paleis, en daar het hulle hom gevange gehou. En dit was koud, daar in die tyd van die jaar in Jerusalem, toe dit met die Here gevang is, met paastyd, en daar het soldate by 'n vuurtjie gestaan, en hulle warm maak, en Petrus het ook daar gestaan. En aan die ander kant van hierdie vuur staan Jesus. En 'n soldaat vra vir Jesus, en 'n diensmeisie vra vir hom, is jy een van sy disippels? En hy sê nee. 3 keer word die vraag aan Petrus gevra oor daai koolvuur, met Jesus aan die ander kant en hy die kant. En 3 keer verloor hy die Here, totdat hy op die 3de keer sê, hy sweer, ek ken hom nie, ek het met hom niks te doen nie, uit vrees uit. En dan sien hy die Here. En hy sien dat die Here hoor, hoe hy hom verloor. En Petrus het hartseer daar weggegaan. Hier is Petrus weer oor 'n koolvuur. Net 'n paar hoofstukke later, intussen het Jesus gesterf, hy het opgestaan, hy verskyn weer. En hy en Petrus staan weer oor kant 'n vuurtjie van mekaar. En hy vra vir Petrus, het jy my lief? Wat leer 'n mens van Jesus hier? Jesus kon daar gestaan het en gesê, Petrus, hoekom het jy my verloon? Hoekom 'n tweede keer? Hoekom 'n derde keer? Nadat jy beloof het, nadat jy eintlik gesweer het, Here, al sou wat gebeur, ek sal u nooit verlaat, ek sal u nooit verloon. En toe doen jy. Maar nee. Jesus met sy hart vol liefde vra vir Petrus, net hierdie vraag, Petrus, het jy my lief? Petrus, het jy my lief? Petrus, het jy my lief? 3 keer. Want sien, 3 keer het Petrus die Here verloon. En 3 keer antwoord hy met sy liefde. Totdat hy nie meer anders kan nie. Die vorige keer toe hy verloon het, het hy in trane uitgebars en daar weggeloop met hartseer oor die Here verloon. Hierdie keer was hy weer in trane uit, maar is trane van liefde. Here, u weet hoe lief ek u het. U weet dat ek u lief het. U vra dit al die 3de keer, maar u kan mos in my hart sien. As hy sê u weet, dan wil hy eintlik sê, Here, hoe gaan ek dit sê? Kyk maar net hier binne my hart, kyk in my kop, kyk in my verstand en jy sal sien wat leef hier binne, hoe lief het ek u. En so word Petrus en Jesus se verhouding weer heel met mekaar. So kom Petrus weer terug by die Here. Petrus het die vorige keer al vir hom gesê, Here, ek sal gaan, ek sal alles vir u doen. Petrus was nog nie gereed nie. Nou nadat Jesus hom terugneem, en nou na hy sy skuld bely, nou is hy gereed om uit te gaan en vir die Here te gaan werk. En hiervan het Petrus uit te gaan en hy was die leier in die kerk. En Petrus het later sy eie lewe opgeoffer in Rome, toe hulle hom aan 'n kruis opgehang en met pik besmeer het om verbrand het vir die evangelie. En hy het die pad end uit vir Jesus geloop, want hy Jesus lief met sy hele hart. Dis hoekom ek sê, hierdie is in my die mooiste plek in die wêreld. Want ek dink elke van ons het al die Here verloon. Elke van ons het al op daar iets oor Jesus moes sê, en toe bly ons maar liewer stil ter wille van vrede. Elkeen van ons moes al iets gedoen het in die Here se naam, en toe het ons maar liewer dit nie gedoen het ter wille van vrede, of ter wille van wat sal die mense om my sê. Elkeen van ons het al nagelaat om vir die Here te sê, dat ek die Here het die lief, en vir die Here te lewe, en vir die Here te gee, en vir die Here te doen. Vandag kry jy die geleentheid, en die Here kom vra vir jou oor die nagmaal, het jy my lief? Het jy my baie lief? Het jy my regtig lief? En dan kan Petrus sy opdrag, gaan uit en laat my skape wei. Die volgende gedagte wat ek sien, en as ek die paar gedagtetjies hier op die skerm gesit, is dat op hierdie vuur, is daar 'n vis wat hierdie vuur bedek.
En die vis is in my symbool van die lichaam van Jesus. Jesus bereid die vis voor. Later bereid hy met sy lichaam voor. Of het hy met sy lichaam voorbereid op die vuur van Golgotha, dat ons vir hom kan lewe. As jy net hierdie paar gedagtes kan onthou, ons lewe Christelik, ons is soos kindertjies, maar ons weet die Here sorg vir ons, vir alles wat ons nodig het, en hy kom vra vir ons, en hy gee vir ons wat ons nodig het. Petrus het drie keer, Jesus drie keer verloon oor 'n vuur, drie keer oor 'n vuur vergewe Jesus vir Petrus, en nou is Petrus gereed om vir die Here te gaan werk, want hierdie vis bedek, hierdie vuur, en bedek ook so sy sonde. En so wat ek sê, is ons ook vanmôre gereed om vir Jesus uit te gaan en te leef, as ons ons skuld voor die Here bely, en as ons vanmôre ons liefde aan die Here kan bely. Wat is die nagmaal? Die nagmaal is vir ons 'n besondere geleentheid. En ons gaan vanoggend die nagmaal gebruik as 'n teken. En daar's twee tekens wat ons hier het, die teken van die brood en die teken van die beker wat ons gaan gebruik. Die brood wat gebreek is en die beker wat geskink is. As teken van Jesus se liggaam wat stukkend gebreek is vir ons en sy bloed wat gevloei het vir ons. En dis die tekens wat ons vanmôre gaan gebruik tot eer van die Here. En ek wil jou vanmôre uitnooi om jou sê, hierdie tekens bedek ook ons sondes. En met hierdie tekens amper soos daai vis wat die Here op die vuur sit, dat Petrus amper die vuur nie meer kan sien. Want Jesus sy liggaam vir ons opsit hier om te sê, ek bedek jou skuld, jou sondes vanmôre met my liggaam. Dit wat ons vanmôre gebruik, kan jy daar by die huis gebruik. En onthou as jou kinders saam met jou is, julle as ouers is verantwoordelik, en as julle weet dat julle kinders kan hierdie tekens gebruik met die regte gesindheid tot eer van die Here, is julle welkom vir hulle ook te gee. En julle is welkom saam met ons vanoggend hierdie tekens te gebruik. En ons gebruik vanmôre hierdie tekens om te sê, Here, soos die brood gebreek is, ons eie harte is vanoggend ook stikkend oor ons sondes, oor ons verloning van U. Maar ons gebruik dit ook vanmôre om U liefde te ontvang. En om vanmôre wanneer ons dit te gebruik en 'n deel van ons lewe word, weet sê Here, ons het U lief met ons hele hart en lewe. Kom ons vra die Here se seën by die nagmaal. Here, wil U ons vanmôre seën by die gebruik van die tekens tot U eer en tot U verheerliking. En Here, U ken ons harte. U weet hoe lief ons U het. Here, ons bely vanmôre ons sonde voor U, ons skuld voor U. Bedek dit asseblief met U versoeningsbloed. Was ons skoon, maak ons rein en laat ons vir U lewe met alles wat ons in ons het. Amen. Die brood wat ons vanoggend breek, is teken van die liggaam van ons Here Jesus Christus. Jy kan neem en dit eet en glo dat die Here se liggaam gebreek is tot 'n volkomme verzoening vir al jou sondes. Neem eet en glo dat hy jou vrygemaak het van sonde met sy bloed. Beker wat ons skink is 'n teken van die bloed van ons Here Jesus Christus wat gevloei het tot 'n volkomme verzoening vir al ons sondes. Neem, drink en glo dat sy bloed vergiet is tot 'n volkomme verzoening om al jou sondes weg te neem. Thank you.
Baie dankie vir elke van julle wat vanmôre saam met ons die nagmaal gebruik. En ons bid daarvoor dat met ons volgende nagmaal in Augustus maand die Here sal voorsien dat ons dan kan uitsien daarna om dalk almal weer hier in sy huis saam te kan nagmaal gebruik. Mag die Here jou veilig bewaar in hierdie tyd. En mag hy vir jou sorg en mag hy vir jou seën en mag hy vir jou toevou met sy liefde. Ons dank die Here vir sy groot genade oor ons en dat hy vir ons sorg. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vanmôre na u woord kan luister. Dankie Here dat u vanmôre voor ons kom staan en dat u ons ook wil vergewe. En dat u vir ons hierdie wonderlike teken staan, die brood en die wyn gee, wat in ons liggame ingaan, wat deel word van ons. En Here, waarmee ons vir u kan sê, ons gebruik het vanmôre, want ons het u lief. Ons het u lief met ons hele hart. Dankie dat ons vrygekoop, skoongewas kan wees in die bloed van ons verlosser, Jesus Christus. Amen. Ons gaan afsluit met ons laaste lied en dankbaarheidslied wat ons gaan sing tot eer van die Here, lied 245 vers 1 en 2 wat Debbie vir ons opgeneem het. Ek wat vergifnis Heer ontvang het, sing dankbaar my verlossingslied. U weet ook na u verlang het, u het u guns my aangebied. Lied 245 vers 1 en 2. Here jou wonderlik seën en julle toevou met sy liefde en julle bewaar vandag. Ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap en die krag van die Heilige Gees is en bly met elke een van julle vrygekoopte kinders van ons Here.